ek is die afgelope paar weke, ek het eintlik vergeet hoeveel weke is ek daarmee besig, om met ons as gemeente te praat oor die manier waarop ons dink en waarop ons glo en hoe ons die uitdagings in die lewe hanteer. I was busy with a series for a couple of weeks, I think 6 weeks about how we think about what happens in life in general, and our faith. En vanmôre is dit belangrik om af te sluit, om dit vir jou te sê, jy moet kies om reg te dink. I want to close with this, you must choose to think in the right way. Dit maak nie saak hoeveel mense vir jou sê, en hoeveel boeke jy lees, en hoeveel dagstukkies jy lees, en wat ook al jy kry nie, mits jy nie self kies om elke dag reg te dink nie, werk niks in die lewe. You can read books, you can listen to sermons as much as you want to. You can have day pieces sent by email and WhatsApp and whatever social media forums they are. But unless you begin to think in the right way, nothing will help. As die vyand dit sou reg kry, om jou gedagtes gevange te neem en jou gedagtes te beheer, kan hy jou hele lewe manipuleer. If the old enemy, the devil, if he can capture your thoughts, and he can control your thoughts, he would be able to manipulate your whole life. Jou hele lewe. En daarom moet ons baie versigtig wees oor wat ons inneem met ons oë en met ons ore, en veral waaroor jy dink nadat jy dinge gesien en gehoor het. Ons moet versigtig wees die nuus wat ons met ons oë inneem, die nuus wat ons met ons ore inneem. We have to be careful with what we see and what we hear, what we take in and keep in our hearts when we see things and when we hear things. Want dit is met jou ore wat jy goed hoor, wat in jou hart vasklink, dis met jou oë wat jy dinge sien wat in jou gedagtes begin vasgevang word. En jou lewe sal altyd jou gedagtegang volg. Your thoughts will always determine your life. Your life will follow your thoughts. Jy kan maak wat jy wil, jou lewe sal jou gedagtes volg. En wat baie mense nie besef nie, is dat jy is die een wat kies hoe jy dink. You are the one that choose how you think. Nobody else can actually force you to think in a certain way. You choose how you think. Oops. Jy kies deur die goed wat jy in jou hart toelaat, die goed waaroor jy dink, die goed waaroor jy nadink, kies jy waaroor jy dink. You choose how you think by the things you allow in your heart and the things that you dwell on in your thoughts. Daarom, slegs omdat die ou vyandags iets negatief in jou gedagtes geplant het, beteken nie dat jy dit kos en water moet gee en aanhoudend daaroor moet dop nie. It is. The enemy sometimes come and give a negative thought, but you don't have to give it food and water. You don't have to dwell on the negative thought. Dit gebeur met ons almal, mense. Niemand van ons is gevrywaar daarvan nie. Jy sal op 'n oomblik kom en dan sê jy skielik beleef oor jy maar en jy kom 'n gedagte, 'n verkeerde, negatiewe, moedelose gedagte op. En al wat moet gebeur is jy moet net kies om nie daarop te broei, te dop daaroor. It happens. Jy kan kies om die negatiewe wat die duiwel wil saai in jou hart te verwerp en heeltemal uit jou gedagtes te verban. You can choose the negative, about the negative seed that the devil wants to sow in your life, to cast it out. You can choose to cast it out. Jy kies om dit heeltemal te verwerp en uit jou gedagtes te verban.
Dis 'n wilsbesluit, dis 'n keuse. It's a choice. Ons sê altyd, jy kan nie keer dat die voël oor jou kop vlieg nie, maar jy kan keer dat hy nes maak. You cannot prevent a bird from flying over your head, but you can choose or prevent it to make nest on your head. En hierdie negatiewe, kwaadwillige, depressiewe, wat sou ook al gedagtes wat so oor jou kop vlieg, jy kan kies dat hy nie moet nes maak nie. Of jy kan kies om hom nesplek te gee. Elke dag van ons lewens, mense word ons met soveel gemors gepeper. Jy word gepeper met kinderstories, vuil taal, onchristelike idees, negatiewe en vals nuusstories, en so kan jy aangaan. Ek kyk televisie, dan sien ek hoe dat op televisie die prominente boodskappe wat vandag uitgestuur word, is alles boodskappe wat nie in lyn is met die woord van die Here nie. Ander gedrag en optrede en keuse van mense wat nie in lyn is met die Bybel nie, word die hele dag ons kop langs gestuur. You see, we are being bombarded by many things every day. If you watch television, you will find that there are so many things that we are being bombarded with that are not in line with the scriptures. Choices, thoughts, lifestyles, things that are not in line with God's word. And many times you are being labeled as a certain intolerant Christian fanatic if you believe different from them. I read an interesting story this morning about an actor he's a faithful Roman Catholic. Now, I know some people don't like the Roman Catholics, but they are also Christians. I don't have a problem with Roman Catholics. But as a well-known actor, he refused to become involved in scenes where he had to kiss another woman or even sexual scenes, because he, as a faithful Catholic, said, I can kiss no other woman than my wife. 'n Akteur wat dit gesê het, 'n bekende akteur is, ek sal 'n bietjie kyk of ek weer die berig kry, wat net kom en sê, hy is deur Hollywood geblok en geswartlys, omdat hy 'n fundamentele Christen is, want hy weier om in flieks ander vrouens te soen of met hulle seksuele omgang uit te beeld, want hy sê, ek kan net een vrou soen en dit is die een met wie ek getroud is. Dit wil nogal gedoen word. Maar die wêreld sê vir jou, ag, as almal dit doen, is dit oukei. En as jy dit nie so doen nie, en as word gepeper, sou jy iets slegs of negatiefs hoor en die fout maak om oor dit te gaan top, my broer en my suster, gaan dit jou emosies affekteer, dit gaan jou gesindheid bepaal, en hoe langer jy daarmee aanhou, gaan dit op die einde van die dag ook jou gedrag bepaal. If you think and dwell about negative thoughts, it will determine your emotions, your emotional health state, and in the end it will also determine your conduct. Die uiteinde is dat jy al jou motivering en entoesiasme vir die lewe verloor. Dis wat die vyand wil hê. Dat jy jou motivering vir die lewe verloor en jy op 'n plek kom waar jy nie meer lus is om te doen wat jy gewoonweg doen. The enemy, the end is, he wants you to lose your motivation and enthusiasm for life, so that you don't do what you usually do. You have a lackluster life. You live a life of mediocrity, 'n middelmatige lewe wat geen glans meer in hom het, want jy is vasgevang in hierdie negatiewe emosies en gedagtes. Dit is so, enige mens kan tydelik mismoedig word, want die lewe is moeilik en soms gebeur daar slegte dinge wat ons plat slaan. Kom ons moet dit eerlik wees.
It is. There are things that for a short while can, make you depressed. Because life is difficult and sometimes there are things that are happening that just hits you down. Maar jy hoef nie platgeslaan te bly nie. You don't need to be cast down all the time. Jy kan weer opstaan. Jy moet verantwoordelikheid neem vir jou optrede en veral hoe jy kies om te dink. Want as iets gebeur wat jou platslaan, kan jy dink om die hele tyd platgeslaan te lê of om op te staan. You can always, when something hits you down to the floor, you can think to lie there the whole time and do nothing, or you can choose to stand up and go further. Toe ek op hoërskool was, ek dink was in matriek, toe het hulle vir die eerste jaar, daai jare, dis 1978, was daar 400 meter hekkies. 400 meter is al 'n redelike eentjie om te hardloop en dis 'n naloop en hekkies. Nou ek het daar gespot is 400 meter hoog spring. Want jy sien daai hekkies was hoog. There was I participated in 400 meter hurdles when I was in matric. Ek moet vir julle sê ek het gewen. Ek wil net vir julle sê ek het gewen. I was the only one that ran. En ek het 2 keer geval. Oor die eerste hekkie het ek gestruikel, want ek het nie verwag die hekkie is so hoog nie. Ek het nog nooit voorheen dit gehardloop nie, maar soos die jong manne sal weet, as jy mos 'n matriek laat is, dan jy warm agter die ore en jy doen enige ding vir 'n bok sports. En ek kom by die eerste hekkie en ek sê yes, en ek maak hom en ek slaap neer, maar toe sit dan voor al die girls en ek kan hom opstaan en verder hardloop. First hurdle I reached, I stumbled. And I stood up quickly because it was in front of the pavilion and, all the girls were watching, so you stood up. Maar daar by die 200 meter merk wat nou niemand eintlik kan sien nie, daar val ek toe weer. En ek dog toe by daai oomblik, los het ou broer. And the 200 meter mark, when nobody really saw, I again stumbled, and I just thought, just leave it at that. Maar ek sal nooit vergeet, meneer Loods het uitgeroep, staan op en gaan aan! And I made the choice to stand up and complete the race. And I won. I won. Maar as ek daar gaan lê het en nie klaar gemaak het nie, sou ek skaam gewees het oor myself vir hoe lank. If I didn't stand up and complete the race, I would have felt ashamed for a very big part of my life. Because when you're a young guy and you want to impress the girls, your emotions are being touched a lot by the things that you do and how people think about you. But leave it there. Partykeer dan sal mense vir jou sê, jy weet, jy verstaan my nie. Jy weet nie waar ek gaan nie. You don't understand my life. You don't know what I'm going through. Ek het dit al baie gehoor. Jy verstaan nie waar ek gaan nie. Jy sê, dis nie jou omstandighede wat jou eintlik aftrek en onderhou nie, as wat dit veel meer is oor hoe jy oor jou omstandighede dink wat jou aftrek. It's not as much that your circumstances is the thing that pulls you down. It is much more about how you think about your circumstances that pull you down. Jy weet, daar's mense wat soms die grootste stryd in hulle lewens deurgaan, maar wat tog vrede en blydskap ervaar, want hulle het gekies om reg te dink oor dit waardeur hulle gaan. People are going through difficult times, but they have peace and they smile all the time because they chose to. Ek wil tyd vat, want ek wil tog voorbeelde gee. Ek onthou, hier was iemand lang terug in die gemeente en die persoon was in die hospitaal baie, baie siek. En sy het vir my vertel van saam met haar in die hospitaalsaal, terwyl sy so te neergedruk oor haarself voel, is daar 'n vrou wat nie bene gehad het nie, wat langs haar in die hospitaalbed lê. Maar die vrou is so opgewonde en die vrou is eintlik seker as wat sy is, maar die vrou is vol geloof en baie positief en sy het nie eers bene nie. There was a lady in church that told us she was in hospital for quite some time.
very sick, and in the ward with her was a lady, another lady, also very, very sick, actually more sick than she, and didn't even have legs. But she was always full of joy and full of faith. Want sy het gekies om ten spyte van haar omstandighede nog steeds te glo. She chose, despite the circumstances, to still believe. En natuurlijk het dit die ander ene verskriklik opgebeur. En jy sien, waarom laat jy die hele tyd jou gedagtes broei? On what do you continuously think about? Waarom broei jy die hele tyd as jy dink? So die hele tyd broei op negatiewe dinge. Wil ek jou vra, as jy die hele tyd negatiewe dinge dink en die hele tyd daar broei, hoe maak dit 'n verskil in jou lewe? If you constantly think and dwell on negative things and bad things, what difference does it make in your life? Does it make a difference? Does it help you at all? Help dit jou enigstens om die hele tyd ontstel te wees, negatief te wees? Help dit jou? Lig dit jou op? Verander dit jou omstandighede? Maak dit beter? Ek vra, maak dit jou dinge beter as jy die hele tyd kwaad is? As jy die hele tyd kwaad is vir die regering, en die hele tyd kwaad is vir die dorp, en die hele tyd kwaad is vir die munisipaliteit, en kwaad is vir dit, en kwaad is vir dit, maak dit jou lewe beter? Ek wil net vra. Does it make the quality of your life better to be angry at government and municipality and everybody else every day? Does it make your circumstances better? If it does, you must just tell me how it works, because I haven't found it work for me. As vir jou werk, so ek sê, jy kan maar vir my kom sê, want ek kan nog nie vind dat dit vir my werk nie. Sien, ek wil hê ons moet verstaan hoor, dit gaan nie oor voorgee dat iets nie is wat dit is nie. It's not about denialism. As jy siek is dit nie verkeerd om te erken jy is siek nie. Maar jou gedagtes moet begin fokus op die groot geneesheer en nie op jou siekte nie. There's nothing wrong when you're sick or you're ill to admit that you are sick. But your thoughts must not dwell on your sickness, it must dwell on the healer. Want deur sy wonde het daar vir jou genesing gekom. Ek kan die hele tyd vir almal vertel hoe sleg dit gaan en hoe whatever dit is, of jy kan vir die mense sê, weet jy, ek is baie siek, bid saam met my, ek vertrou dat die Here my gaan gesond maak. You've got a choice. Either you can sit and think the whole time about, yes, I'm going to die and I'm not going to, or you can ask people to pray with you and you can tell them that you trust God to heal you. As jy uitgemergel is en moeg is dit nie verkeerd om te erken dat jy moeg is nie. Maar fokus jou gedagtes op hom wat beloof het om vir jou nuwe krag te gee. If you're tired, it's not wrong to say, well, I'm tired, I've had too much. But don't focus on what's wrong, focus on Him who gives you new strength. Jesaja 40:31, maar die wat op die Here wag kry nuwe krag. Those that wait upon the Lord receive new strength. Johannes 16:33, ek het vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Jesus teach the people that in the world that we live in, they will be oppressed, but that they should keep their faith because Jesus conquered the world. Die Here wat ons dien, het die wêreld oorwin. Volgende naweek is Paasnaweek. Ons celebrate volgende naweek Jesus se kruisiging. En hy het die wêreld oorwin. Bly die Here vertrou, hoop op hom. Jy sê, sou jy kies om op die belofte van die Here te fokus, sal jy met hoop gevul wees. You will develop a strong faith which will lead you to victory. Jy weet,
Mense dink baie keer hulle omstandighede moet eers verander voordat hulle opgekikker word. People believe that circumstances first have to change before they can think different. Maar dis verkeerd om. It's the wrong way around. Jy sal jouself eers moet opkikker deur anders te dink. Dan sal God ingryp en omstandighede verander. Then God will come and intervene in your circumstances. Solank as wat jy vashou aan 'n uitkyk oor die lewe waar jy voel dat jy verslaan is dit die lewe wat daarmee gaan ooreenstem. If you experience or think the whole time that you have a defeated life, that's the kind of life that's correspond with what you think. Dit gaan net so werk. Dis hoekom hy in Kolossense 3 vers 1 sê, as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Think about the things that is in heaven, not the things that are on earth. So, ouens, dis tyd dat jy kies om jou gedagtes in lyn te bring met die beloftes van die Here se woord. Filippense 4 vers 8, ek sluit daarmee af. Verder broers, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Whatever is true, whatever is honorable, whatever is righteous, whatever is clean, whatever is lovely, what is praiseworthy. Jy sien, as jy hierdie sien, watter lof, watter deeg of watter lof daar ook mag wees, dit wat goed is, whatever is good, that is what you should think about. But it is you that have to make the choice. Dit is jy wat moet kies, of jy so gaan dink of nie so gaan dink. Dis nie ek wat anders kan dink vir jou nie. Dit is nie die ou langs jou wat kan help nie. Want weet jy, twee mense kan langs mekaar sit, en al twee mense sal verskillende. Two people can sit next to one another and both will think differently of life. One will be very downhearted, negative. They can come from the same house. Kom ek gaan so ver. Hulle kan uit dieselfde huis uitkom. Hulle kan dieselfde finansies hê, hulle kan dieselfde kos en klere en goed in die kas hê. But one will be negative and one will be positive. Because it is how they choose to think. Paul Getty, een van die rykste mense wat daar was op 'n tyd voordat hierdie nuwe miljardêrs wat so goed gekom het. Hy was so bang hy gaan 'n siekte optel dat hy homself in 'n glaskas toegebou het. Want hy is tog so bang hy word siek en hy gaan dood. En al sy miljoene het niks vir hom beteken. Hy het nie waarde van die lewe gehad nie. Want hy het hom opgesluit in 'n glaskas, omdat hy te bang was, sy gedagtes. Choose to think. Dink om in lyn met God se woord te dink. Dis al wat jou gaan oorwinning gee.